Verskille oor kollektiewe ooreenkomste kan arbeidsstabiliteit ontwrig, wat beide werkgewers en werknemers raak. 'n Duidelike geskilbeslegtingsprosedure is noodsaaklik vir die handhawing van harmonie in die werkplek. Dit is van kardinale belang vir almal betrokke om hierdie proses te verstaan. Wanneer 'n geskil ontstaan oor die interpretasie of toepassing van 'n kollektiewe ooreenkoms, is die eerste stap gewoonlik om die saak te verwys na die geskilbeslegtingsprosedures wat in die ooreenkoms self voorsien word, indien enige. Indien die ooreenkoms nie voorsiening maak vir geskilbeslegting nie, moet die saak verwys word na die bedingingsraad met jurisdiksie oor die sektor of werkplek. Waar geen bedingingsraad bestaan nie, kan geskille na die Kommissie vir Versoening, Bemiddeling en Arbitrasie (KVBA) verwys word vir versoening en, indien onopgelos, vir arbitrasie. Hierdie gestruktureerde proses verseker dat geskille doeltreffend hanteer word en dat partye toegang het tot billike meganismes vir die oplossing van geskille. Ten slotte verseker die geskilbeslegtingsproses vir kollektiewe ooreenkomsgeskille dat kwessies deur middel van versoening en arbitrasie hanteer word, wat stabiliteit en nakoming in arbeidsverhoudinge bevorder. Dankie dat u by ons aangesluit het.